Ons het se so twee weke terug begin met hierdie reeks van wat van as ek en jy in die eerste Jesus kerk was waar daar nog goedheid was, nê? Nee? Um wat van as ek en jy in die eerste groep gelowiges was wat tot bekering gekom het by Pinksterdag, deel van die 3000 wat gedoop is in Jerusalem volgelinge van Jesus. Um toe ek met hierdie reeks werk, kom mense na my toe en sê, "Wow, hulle geniet die reeks en is dis erg. Jakobus was so kwaai en sterk, maar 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 hierdie gedagtes wat hulle het. Hulle sê hierdie woorde. Die eerste kerk was nog onbesoedeld." Nou, nou dink ek aan Die eerste kerk, nê, nee, moet onbesoedeld wees. Ons is vandag 2000 jaar later. Wat het al alles in kerk gebeur in hierdie 2000 jaar, hè, in die kerk van Jesus? Nou, kan jy regteer jou 300 jaar Rooms-Katolieke tydperk, die Middeleeue, die Kruistogte, die skeurings, die Protestante, die Oos-Ortodokse, alles wat gebeur het nou in die laaste paar jaar, um Pinkster, herlewing, karismates, selgroepe, crusades, evangelicals, alles. As jy net dink aan 2000 jaar se geskiedenis, hoeveel besoedeling het ingekom, hè? He? Hoeveel denke van die wêreld het ingekom in die kerk, hè? Eh? So ons sit vandag met 'n baie wêreldse kerk. So, Dis reg as ek dit sê, baie invloede van die wêreld. Ons lees besigheidsboeke en ons leer uh internet en Facebook en al hierdie invloede in die kerk en die kerk moet hier in hierdie moderne wêreld nog die boodskap van Jesus uitdra, hè? Eh? En hulle sê daai eerste gemeente het so min 'n uh, besoedeling van die kerk gehad. En tog is skryf Jakobus 35 jaar na Jesus se hemelfvaart skryf hy van eintlik maar die besoedeling. Godsdienst wat dood geraak het, nutteloos geraak het. Die kerkmense wat net soos wêreldse mense lyk. Like. Kerkmense wat net so kwaad word, vloek en skel en alles. Kerkmense wat net so liefdeloos en kerkmense wat net so nie leef nie. En eintlik is dieselfde probleme van 2000 jaar terug nog mee in jou probleme. Dieselfde uitdaging, sonde is nog sonde. Die vlees is nog die vlees, die selfsug van die mens nog die selfsug. Die die duiwel versoek nog nog eintlik lyk alles maar nog presies dieselfde. En daai eerste gemeente is maar net so besoedel soos ons besoedel is. A eerste gemeente het net segei dachen so seker jy. Nou, kom ons van verder. Een van die goed waaroor Jakobus nogal baie skryf. Ek bedoel, gaan lees Jakobus 1:2-3-4 en 5de. Gaan lees hom net as jou pastoor wat vir jou skryf. Gaan lees dit en jy gaan skrik. Hoe baie skryf hy oor geld. Um dis so erg dat ek wou dit amper in die preekie. Ek's eerlik met jou want man, alweer geld, jy weet, alweer geld. Maar maar gaan lees hoe baie skryf hy oor geld en Dit is interessant. Hy vra nie eendag vir geld nie. So, relax. Okay. Hy gaan jou nie vra vir geld nie. Hy skryf net oor wat doen ons met geld? En hy skryf net hoe vertrou ons op geld en hoe gee geld ons 'n valse identiteit en 'n valse sekuriteit en 'n valse hoop. En hy en hy waarsku net en sê pas op vir geld. Ja, geld is nodig om ons moet leef en God voorsien en ons is dankbaar. Nou hy sê gebruik geld om om reg te leef, om goeie goed te doen. Maar maar jy moet omstandighede verstaan. Waarin waarin hy dit skryf. 35 jaar na Christus, die kerk op daai stadium het ook baie romeine gehad wat tot bekering gekom het. Dis nie net 'n kerk vol Jode nie. Jy moet dit sien want want Paulus het mos gegaan met die sendingreise en nie Jode het tot bekering begin kom en nie Jode nie Griekssprekende Jode het ook tot bekering gekom in die Jeruselem gemeente jy moet gaan sien Handelinge 5:76 skryf hulle daaroor dat dat nie Griekssprekende Jode kom in die kerk in en hulle kom tot bekering en en daar's konflik in die kerk daar's daar's konflik tussen die streng Joodse mense en die nie Joodse mense en die Romeinse mense die nie Griekssprekende mense wat in die gemeente is van hierdie mense was ook ryk. En daai Jode was die slawe van die Romeine. Die Jode was baie arm. So 'n groot gedeelte van Jakobus se gemeente was maar eintlik baie arm. Maar 'n groot gedeelte in die gemeente was ook baie ryk, het plase gehad, was van die leiers in die dorp, het vooraanstaande geleef, was baie suksesvol en het deel geword van hierdie groot kerk, hierdie groot beweging, net dat image uit, net om te sê ek sou ken daai kerk, ek het ook net deel van daai gemeente. Nee, en en nou skryf hy vir van hierdie rykes in sy gemeente. Nou, kom, ok, kom ons gaan hanteer, dan gaan ek jou net nou nog omstandighede gee wat hier gebeur. Kom ons gaan lees, Jakobus 5. Nou ek kon enige hoofstuk amper kies wat hy skryf amper en elke hoofstuk oor geld, maar Jakobus 5 staan hy, skryf hy. Staan 'n bietjie nader en luister hierna. Julle wat dink geld maak julle so belangrik. Vreeslike dinge wat julle baie seer gaan maak wag vir julle. Dan sal julle net met julle kop in julle hande kan sit en huil. Die baie geld en status wat jy so belangrik laat voel, is besig om voor jou oë te vergaan. Die motte vreet jou klere op en jou geld verloor waarde. Dinge wat vir jou soveel werd is, word oud en gaan stikkind. Soos al die dinge wat jy so belangrik laat voel, stikkind gaan en opgeëet word, so word die sin van die lewe van julle lewe weggevreet. Ko, ko, Kos opgooi. Hy profeteer hier. Hy sê kom julle kom staan nader. Ek het iets op julle te sê. Julle wat nou so baie geld het en so daarop vertrou en die geld maak julle so sterk en belangrik en maak julle so wow. Julle geld gaan alu minder word. Dan gaan 'n dag kom wat jy met jou hand in jou hare gaan sit en sê, "Ag, oh, wat het gebeur? Hoe het ek alles verloor?" Wou krakkens so swaar. Wat het ek verkeerd gedoen? Waar's my geld heen? Nou het ek nie meer geld nie. Waar's my seker? Sy... So hy profiteer vir hulle dat daar kom 'n tyd wanneer jy lê geld gaan wegraak en minder raak en minder waardevol word. En dan gij sit in swarke. Nou ons moet gou hier na die feite toe gaan. Um Paulus kom terug van 'n sendingreis af. En hy moet verslag doen aan Jakobus, hulle die Jerusalem gemeente en hy moet vir hulle sê wat het hy gedoen op sy sendingreis? Sy eerste sendingreis en hulle luister na hom en hulle sê die heidene het tot bekering gekom en Heilige Gees het op mense gekom en hy het soveel gedoop en hy's al hierdie wonderlike goed en hy het hulle nie besny nie en daar's groot reaksies in so die kerk met hulle besny nie besny en alraal en dan nou hulle vergadering en dan stuur hulle Paulus weg met hierdie woorde en hulle sê Jakobus sê vir hom gaan op jou sendingreis verkondig die evangelie van Jesus Christus maar daar's twee goed wat jy moet onthou en dan sê hy die een is Moenie vleis eet wat daar bloed is nie, wat bloedsvol lewe is, moenie dit eet nie en dan sê hierdie hierdie woorde. En onthou die armes. Maar die, die regte Griekse woord is onthou die armes hier in Jerusalem. En dit het, het gebeur in Jerusalem wat jy nou mooi moet verstaan. Jerusalem het verarm. Antiochië in Korinthe en die ander stede het die hoofstede van die wêreld geword en Jerusalem is nie meer die hoofstad en die Mekka van besigheid en geld nie. En hierdie profesie wat Jakobus hier en Jakobus 5 vir die gemeente gee, het nog in daai tyd waar geword. Soveel so. Hoor mooi. Soveel so dat Paulus op sy sendingreis gaan lees dit geld moet insamel vir die gelowiges in Jerusalem. Hoe dit gebeur in Jakobus se tyd. En en ons sien dat hy het soveel geld by hom gehad, Paulus, dat hy moes 'n klomp manne saam met hom die hele tyd op die sendingreis hou om die geld beskerm. Toe hy gevange geneem is, toe verwag een van die keisers van hom 'n bribe. Want almal het geweet, Paulus het was en ons al duisende, miljoene rande ingesamel in al die verskillende gemeentes, in Feisa, in Hoega, al hierdie plekke waar hy was met sy sende, het hy geld ingesamel en hy het hierdie geld terugvat Jerusalem toe vir die armes daar. So Jakobus stuur 'n profesie uit. En sy mense nou, is die baie rykes onder ons. En hierdie mense wat lekker leef. Maar dit gaan verander. En as jou vertroue op geld is en jou omstandighede verander, val jy in jou geloof. En hier was keer skryf ons God hand in die hare. Hoe kom dit gebeur? Dis nie reg nie. Hy sê moenie jou vertroue op geld sit nie, want vandag is dit hier, môre is dit weg. Vandag het dit waarde, môre is dit nie waarde nie. En hierie is so 'n preentjie vir my van aandelebeers, nê? Is so oulik, nê? Jy kan vandag 'n miljonair wees. En iets weirds gebeur in Iran en Irak. En môre verander die rand dollar, môre verander hierdie, môre verander syne of môre verander dit. En oor nag het jou aandele vaart verloor. En oor nag as jy in hierdie geloofskrisis van oh, ek het hierdie nes eier gehad, ek het hierdie geld gehad en ek het hoop gehad vir my aftrede en ek het gedink ek gaan na my kinders kan kyk en ek ek, ek het niks. Dit het al in Jakobus se tyd geweer mense. Voel jy ek voel so 'n klein bietjie beter. Dis al wat ek kan sê so. Okay, so is nie die eerste ou met wie dit gebeur het. Dit het al voorheen gebeur. Dit het al voorheen met Christene gebeur wat hulle hoop het veel op geld gesit. Het. En dan en nou begin hy verder paat en dan begin hy iets so 'n bietjie redes gee. Hy sê mense, ons gebruik geld verkeerd. Ons hoop is op geld, ons byt mense uit, ons betaal nie wat ons moet betaal nie. Mense skree en ons mors, mense kry swaar en ons leef leks net 'n paar jaar later is hierdie mense self arm en wag hulle vir Paulus om geld in te bring Jerusalem toe vir hierdie gemeente. Okay, kom ek lees verder. Hy sê ja nou, Jakobus 1 vers vers 3 gaan hy verder. Hy sê dit is soos 'n veldbrand wat julle lewe stukkie vir stukkie wegbrand. Liefde vir geld vreet jou lewe op. Hy sê geld is al meer 'n Al meer julle bes waarmee waarmee julle julle besig hou en waaroor julle gesels. Alwaar jy kan praat die ekonomie, jou geld, jou aandele. Hoeveel verdien jy? Wat jy so is jou salaris? Hoe groot sit? Wat gaan jy doen? Ah, hy sê is alwaar julle kan gesels. Intussen is die wederkoms van die Here naby. So hy sê jaal jou oog van Jesus af. Jy kyk net na geld. Nou vers 4. Hy sê onthou julle die werksmense op julle lande gewerk het. Onthou julle hoe jy hulle nie gegee het wat hulle eintlik verdien het nie en hulle kon niks daaraan doen nie want hulle was magteloos sulke dinge kan 'n mens nie stelhou nie dit is asof die geld wat jy vir jouself gehou het self aan die skree gaan omdat jy so oneerlik is die Here wat sterker is as almal, sterker as almal is. Hoor duidelik hoe daardie werkers magteloos kla. Julle wat ryk is, het meer as wat julle nodig het. Julle het so baie dat julle eintlik daarmee mors. Julle koop goed wat julle glad nie nodig het nie, terwyl ander mense doodgaan van die honger, is julle besig om julleself vet te voer. Julle behandel mense wat julle uh julle behandel mense wat jy hulle niks aangedoen het nie wat onskuldig is asof hulle vuilgoed is en maak hulle baie seer. Nou nou sê Jakobus, "Hiers van julle. En jy het geld en jy het grond en jy het plase en dis nou maar net in hierdie storie en hy sê en jy het werkers daar. En jy betaal nie daai werker wat jy moet betaal nie. Hy sê intendeel jy maak soveel geld dat jy mors geld. Jy koop goed wat jy nie nodig het nie. En jy leef in leksheid terwyl daar mense is wat doodgaan van die honger. Mense is hierdie nie 'n wêreldprobleem nie. Kom aan. Reg oor die wêreld. Sit ons met hierdie hierdie superryk groepe, nê? Hierdie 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 super maksie lekse mense. Dan kry jy aan die ander kant mense in armoede. Nou daar's mense wat sê ek het daarvoor gewerk en is verdien. En ek het die skills en al daai daai daai. Hey, hey, pas sop. Hy sê hierdie armes se geskree kom by God uit. En en hulle roep en die geld wat jy mors roep uit. Ons almal het dit al oral gesien in hierdie wêreld, nê? En dis nie net in Suid-Afrika nie, dis nie net hier in ons politisie en ons fotos wat ons in koerante kry waar mense met dit en dat leef en mors en so en ander mense, dis reg oor die wêreld. Is hierdie die probleem? En iets wat ek wil sê, Jakobus het die Gatso met aan te spreek en in sy lewe tyd is daar al 'n draai in Jerusalem waar iets omkeer. En mense iewers skielik swaar kry en Paulus moet geld tensal wil en Paulus moet vir hulle geld terugbring en in sy lewe tyd word hierdie profeesie waar. En mense sien geld dit nie die waarde wat jy gedink dit het nie. Dit kan net so verdwyn. Nou nou kom ons praat hieroor, en my en jou lewe vandag. Eerstens dink ek moet ek en jy 'n besluit neem. Hoe vertrou ons op geld? Is geld jou mikpunt? Is geld jou vertroue? Is geld jou doel? En ek dink ons almal weet. Dis nie die moeite werd nie. Maar terwyl ons weet dis nie die moeite werd nie, wat doen ons? Ons doen dit tog steeds. O, oh, as jy voel sekerheid sy bank vol is. O, oh, ons slaap soveel beter as ons net weet ons kan 'n kubbersy gaan koop en 'n lig gaan koop. Ons kry die krag aan sit, ons gaan. O, oh, ons kan betaal vir die kinders universiteit. O, oh, ons het 'n huisbeurs, kop ho. Oh, kom ons vis hierlaas, almal vertrou op geld. Ons almal. Maar is vis jou bron? Wie hier het aan jou. En as jou bron reg is, dan sal jou bestuur ook reg wees. As jy dink dit is jou verdienste, as jy dink dis jou skills, dis jou graad, dis jou goedheid, dis jou veldleer, dis wat jou bereik of wat, as jou bron verkeerd is, dan sal jou bestuur ook verkeerd wees. Wat's bestuur? Wat doen jy met jou geld? Omdat ek weet alles wat ek hê kom van God af. En ek sê dit nie goedkoop nie. Ek's ernstig oor alles wat ek besit en ek kan julle nie sê hoeveel keer sê ek het vir my kinders nie alles wat ons het het liewe Jesus vir ons gegee en die vraag is wat wil liewe Jesus hê moet ons daarmee doen dis nie myne nie liewe Jesus het dit vir my gegee en ek moet dit bestuur en ek moet uitdeel soveel as wat ek kan en op die beste plekke wat ek kan en ek moet dit bestuur vir Jesus, as jou bron reg is, sal jou bestuur reg wees. Waar kry Jakobus hierdie prentjies? Ek bedoel, ek meine hierdie onthou. Jakobus was die boetie van Jesus. En hy het gehoor hoe Jesus gelykenisse vertel het van geld. En hoe Jesus gesê het, maak vir jou vriende met geld. Gebruik Mammon om vriende te maak. Hier is goue woord wat ek wil sê. Maak jy vyande met geld of maak jy vriende met geld? Dis wat bedoel ek. Hoeveel fyfstel oor geld gehad? Hoeveel fyfstel oor jou salaris gehad? Hoeveel fyfstel gehad oor geld wat nie inbetaal is, geld wat nie betyds betaal is, geld wat nie jou toekoms <laughs> is? Hoeveel vyande het oor geld? Hoe kwaad word jy as jy iemand vir geld vra? Hoe kwaad word jy as kerk vir geld vra? Hoe kwaad word jy oor geld? Maak jy vyande met geld. Is geld die trigger in jou lewe wat jou reg maak om te boks? Jesus het gesê, gebruik geld om vriende te maak. En dis wat Jakobus sê. As jy geld nie gereg reg gebruik nie, dan word geld jou baas. En geld laat jou op 'n manier lewe wat mense wegtrek, wat mense laat swaar kry, wat mense honder druk. En hy sê dan jy nie moeilikheid. Maar as jy geld gebruik om lewens te beïnvloed, as jy geld gebruik om liefde te wys, as jy geld gebruik om mense te help, as jy geld gebruik om 'n verskil te maak, dan maak jy geld jou vriend en jy is 'n kwadfoobie en hy maak jou diseer nie, nie en en hy laat jou nie wakker lê nie en hy besit jou nie jy bestuur hom so so hier is Jakobus en hy leer by Jesus oor geld en hy leer sy gemeente oor geld hy leer hulle dat daar swaar tye op pad en geld gaan sy waarde verloor en Paulus moet gaan geld insamel op sendingreise om die begin gemeente te ondersteun wow hè eh? die gemeente waals begin het ander kerke wat na hom begin het. Moet nou geld terugstuur vir hierdie gemeente. Dis vir my 'n kosbare prentjie van hoe vinnig kan goed verander in jou en my lewe. So, hier's net my vraag. Wat se so rol speel geld in jou lewe? Hoe besit jy geld? Jou? Hoe bestuur jy geld? Wie is die bron van jou geld? Wat doen jy met die geld? So, kom ons luister nou uit die volgende lid en dan gaan ek vir ons saam bid rondom hierdie onderwerp. Mm. Watter elke woord wat uit my mond kom wees, susien in elke dachte se uit my hart wees, susi morde. Elke uitgesproke woord en elke saak wat ek beting, mag dit aangenaam en sinvol wees. Voor die aangesig hoe hier Is my God, U is my redder, U is my vrede. U is die rots waarop ek bou en in U skuil en vind. U is my kompas, U word gerigting wanneer ek verloor raak. Daarom is dit my gebed dat wat ek dink of wat ek praat wel behaaglik voor U aangegesig sou wees. Mag elke woord wat uit my mond kom wees soos hierdie aangenaam en sinvol wees vir die aangesig hoër is my god u is my redder is my vrede u is die rots waar op ek behou in wat ek skuil en vind u is my kompas u nier uit die luur era. Daarom is dit my gebed dat wat ek dink of wat ek praat wel behaaglik voor u eer gesig sal wees. Ek wil saam met mense bid, wat sê ander is uh, geld moenie my baas wees nie, maar ek kry swaar. Aget dit geld nie. Ek wil saam met mense bid wat sê ek moet my geld beter bestuur. Ek wil net saam met ons almal bid en sê ek soek wysheid as dit kom by geld. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Jakobus. Hy het, het soveel guts gehad om aan sy gemeente te skryf en te waarsku, 'n profesie te gee van pasop, swaar tye is op pad. Moenie op geld vertrou nie. Die Here sê dit vir elkeen van ons ook 'n boodskap. Ons wil op U vertrou. U is ons bron. U gee vir ons alles. U voorsien en U roep my om dit reg te bestuur. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir hierdie woorde, dankie vir hierdie wysheid in Jesus naam. Amen.